Goeiemôre. My naam is Daniel de Kok. Ek is oktrooieerde welvaartbestuurder, vennoot by PSG Wealth Bethlehem in Frankfurt en 'n voormalige dosent by King's College London. In die begin van April, toe die VSA skielik nuwe invoertariewe aangekondig het, het dit gevoel asof die wêreld op die rand van 'n groot krisis staan. Markte het gesak, opskrifte het paniek gesaai en vir 'n oomblik het dit werklik gevoel asof op die drempel van 'n wêreldwye handelsoorlog is. Daardie selfde week het ons 'n video uitgestuur met 'n duidelike boodskap: Bly kalm. Ons beleggers daarin herinner dat Donald Trump 'n patroon het. Hy skep eers chaos en dan gaan hy in oor na onderhandeling. En presies soos verwag, sien ons nou net 'n maand later hoe handelsooreenkomste een na die ander aangekondig word. Maar kom ons wees eerlik, dit beteken nie dit is verby nie. Handelsooreenkomste is kompleks. Dit kan nie afgehandel word met 'n oproep of 'n handdruk nie. Realisties gesproke neem dit ten minste 9 maande om 'n ooreenkoms wettig vas te lê en te implementeer. Sowel die sentiment bietjie verbeter het, verwag ons steeds meer wisselvalligheid gedurende die jaar. Nou wat beteken dit vir Suid-Afrikaanse beleggers? In tye van wêreldwye markonsekerheid verswak die rand gewoonlik. Dit klink dalk negatief, maar dit dien as 'n natuurlike verskansing. Wanneer die rand verswak, verhoog die plaaslike waarde van jou buitelandse beleggings, wat help om verliese te temper. Dis 'n unieke voordeel vir randgebaseerde portefeuilles. Nou, op die oomblik is ons ondergewig in buitelandse aandele, die waardasies veral in die VSA is steeds hoog en ons verwag afwaartse aanpassings in die verdienste vooruitskattings soos die werklikheid van die situasie inskop. Maar dit beteken nie daar is geen geleenthede nie. Ons sien steeds waarde in sekere hoë gehalte internasionale maatskappye met sterk balansstate en volhoubare sakemodelle. Selektiwiteit is nou belangriker as ooit. Plaaslike aandele intussen is aantreklik geprys. Die Suid-Afrikaanse mark is lankal oor die hoof gesien en baie gehalte maatskappye verhandel tans teen afslag. Dit skep werklike langtermyn geleenthede. Nou, ons is in 'n nuwe beleggingsera, maar met dissipline, strategie en 'n koel kop kan ons sekerheid selfs winsgeleenthede meebring. Laastens is ek baie opgewonde om aan te kondig dat ons kantoor in Frankfurt nou amptelik oop is by 18 Kerkstraat. As jy op soek is na 'n vars perspektief op jou portefeulje en jou welvaartbeplanning, kom maak gerus 'n draai. Soos altyd, as jy vrae het oor jou portefeulje wat jy wil bespreek, ons is hier. Baie dankie dat jy gekyk het.